Okay ouens, die hele refugee ding in Amerika, wat is besig om te gebeur? So, ons het nou 'n offer gekry, of ons verstaan dit so, want die president in Amerika het 'n executive order geteken, dat Suid-Afrikaners kan aansoek doen vir 'n refugee status. Maar ouens, hier is die ding. Niemand weet wat presies dit gaan behels nie. Okay? So ek wil vir julle net kortliks verduidelik het wat in plek moet gesit word voordat jy as 'n refugee kan aansoek doen in Amerika. Daar's baie goed, daar's baie tegniese goeders. Ek dink daar's baie mense wat praat oor dit. Daar's regtig goeie inligting wat deurkom. Maar ouens, hierso is wat moet gebeur. So die president het nou geteken en gesê hy sien dat hier's 'n probleem in ons land. Ons word gediskrimineer teen, of jy nou wit, swart, groen, pink, pers is, daar's diskriminasie in terme van die landswette, die raswette, die grondonteeneming en al daai tipe goeder. So ouens, hier is wat in plek moet gesit word voordat die refugee program in wording getree word. So, met ander woorde, hierdie kan 1 tot 3 jaar neem. Eers dalk is mal waaroor jy dit. Ouens, 'n refugee program, dink net gou 'n bietjie. Daar moet 'n hele stelsel in plek gesit word om mense te kan ontvang. Wat se staat? Wie gaan jou ontvang as jy daai kant kom? Wat is die vereistes? So kom ons kyk net gou-gou. Om al hierdie goed in plek te gaan sit, kan 1 tot 3 jaar vat. Okay, Jacques, waaroor jy dit? Ouens, ek het met mense gepraat in Amerika wat betrokke is met van hierdie programme. En ek sal baie graag met hulle op 'n video wil praat, maar hulle sê, dis wat hulle sê. En dan gaan julle gou verstaan hoekom sê ek, dit kan so lank vat. Daar moet nou in elke staat, in 50 state, baie mense sê as 52, anders sê as 50, maar kom ons sê, daar's 50 state wat nou moet betrek word. Daar moet NGO, non-profit organisasies, NGO's, non-government organizations, NPO's, non-profit organizations. Daar moet in elke staat, so dis min of meer nou wat alles moet gebeur en die prosesse wat in plek moet gesit word. Elke staat moet gaan bepaal, en in daai staat moet daar dan 'n organisasie opgerig word, 1 of 2 of 3, maak nou nie saak hoeveel nie, maar wat wil help. So daar moet ouens nou bymekaar gesit word wat refugees wil help om in hulle staat in toe te laat. Dan moet daar due diligence, né? Hulle moet nou gaan kyk. Ons steek 'n groot glas. Sien nou maar waar is die staat. Hulle moet nou gaan kyk. Watse staat is bereidwillig om te help? Watse areas in daai staat kan voordelig wees vir Suid-Afrikaanse refugees? En wat is die werksgeleenthede, akkommodasiegeleenthede, die infrastruktuur om dan sekere refugees te akkommodeer? So met ander woorde, kom ons sê al hierdie goed is nou in plek, al het nou organisasies, so met ander woorde, hoe dit nou gewoonlik dan nou werk is, as jy nou aansoek doen vir 'n refugieskap, ons weet nie wat se vereistes nog nie, ons weet nie, daar's nog niks inligting oor dit nie. So, baie ouens op die H2A, baie ouens wat in Amerika werk, op die H2A of die H2B programme het my al gevra, hoe gaan hierdie dit beïnvloed? Dit gaan nie, dit het niks met dit uit te waai nie, dit gaan dit nie die H2A program wegneem, of die H2B program wegneem, omdat daar nou 'n nuwe program in wording is nie. Dit het geen effek op dit nie, op hierdie stadium nie. Maar ouens, wat ons nie weet nie, is hoe hierdie hele ding gaan uitspeel nie. Ons weet nie hoe gaan al hierdie goed in plek gesit word nie, ons weet nie wie hulle gaan aanstel om dit te doen nie, ons weet nie wat se state gaan oop wees nie. So al hierdie goeders moet in plek gesit word vir 'n persoon om dan as 'n refugee na Amerika toe te kan gaan. Hy moet betrokke raak by organisasies wat betrokke is om refugees te help in daai staat, wat help met die plasings van refugees. Want onthou nou, Amerika, maak dit gou skoon. Onthou nou ouens, Amerika gaan nie net 100,000, 200, 300,000 mense vat en nie weet wat om met hulle te doen nie. Hulle is baie georganiseer. So, en hulle gaan nie 100,000 mense vat wat daar op hulle rug, social security, hulle mediese goeders gaan eet nie. Verstaan julle? So, Amerika gaan ouens vat wat hulle dan in programme en in behuising en in werksgeleenthede kan insit
sodat jy oor 'n sekere tydperk as 'n refugee dan kan op jou eie werk. So ouens, ek dink nog steeds, hierdie is 'n baie goeie geleentheid wat kom. Wanneer dit gaan geïmplementeer word, weet ons nie. Ek dink nie daar's enige iemand wat weet nie. Ons moet maar die immigration, die American Immigration websites dophou. Jy weet, gaan registreer op hulle nieuwslettertjie, by die konsulaat se nuusbriefies, gaan registreer by daai goedjies, want hulle stuur elke week 'n nuusbriefie uit wat vir jou inligting gee, rakende hierdie tipe goeder. So, ek dink ook net hierdie geleentheid, ek wil dit net graag ook gesê het, is dat hierdie geleentheid gaan betrekking hê tot 'n sekere groep mense. Okay? Kom ons kyk net gou jou top klas middel. Ek weet nie of daar nog sulke klasse is nie, maar anyway, top, middel, laer. Daai klasse mense in Suid-Afrika. Onthou, 'n ryk ou, die cream of the crop, 'n ou wat baie geld het, miljoene het, baie suksesvol is, travel die hele wêreld. Hy het teen een klaar besigheid of besighede opgestel in ander lande. So as die pop op die fans laat in Suid-Afrika, klim hy in 'n vliegtuig, hy is gesorg. So hierdie gaan glad nie tot die topklas het die geld om te immigreer, het die geld om na 'n ander land toe te gaan om 'n nuwe lewe te begin. So ouens, ek dink ook anyway, die ouens wat my channel volg, ons val nie in hierdie klas nie. Maar en ek het geen diskrimineer nie. Ek ken baie ouens in daai klas, ek love julle, great job wat julle doen. Baie van hierdie ouens doen goeie werk en so, maar middel, ek sal sê ek is hier as ek na myself moet kyk. Ek dink ek is al onder die middelklas in terme van geld wat 'n mens kan verdien in Suid-Afrika. Onthou nou, ons almal weet nou hoeveel geld moet jy verdien hè. Ek bedoel 40.000 'n maand. Dan is jy middel. So, dink nou net hier en dink nou net hier. Selfs al werk ek in Amerika. Ek werk in Amerika, maar ek is nog steeds hier ouens. Dis nie. En ek het 'n familie en goeders. Jong ouens wat in Amerika werk, sal ek sê, kan dalk hier wees, maar so ek dink hier gaan dit hierdie middel en laer klasse. Dan wil ek nou ook hierso sê poor. Ek hou nie daarvan om dit te sê nie, maar hier's 'n poor. Daar's 'n hond, né, hier agter wat baie persistent blaf. Dit is ongelooflik challenging. Ek het hom al 'n paar keer gaan stil maak, maar miskien moet ek ons T-bone gee. Hier gaan 'n probleem wees, dink ek, vir refugee. En ek gaan vir julle nou sê hoekom ek diskrimineer nie. Ek wil net vir julle sê, dit is 'n mindset hierso. En want al klaar kry ek boodskappe van mense wat sê ek gaan nie kwalifiseer vir die nie. Ouens, ons weet nie. Niemand weet wie gaan kwalifiseer nie of nie. Ons weet nog nie. So, maar anyway, wat ek net wou voorgestel het is hierdie ouens, as jy wil skuif, almal weet mos nou jy gaan immigreer, nê. Jy gaan sien 'n immigreerprokureur. Jy kyk wat dit jou gaan kos en al daai tipe goeie. So daar's klaar opsies vir die ouens. Middel en laer, daar's ook opsie vir immigrasie of 'n werksaanbieding of 'n sponsorship in 'n ander land te werk en al daai tipe goeie. So, maar hierdie klas hier vir al drie hierso is hierdie baie aanloklik. So vir jou middel, laer en hoër klas is dit baie aanloklik ouens en dit is baie belangrik dat ons moet wag nou. Ons moet nou wag en sien wat gaan gebeur. Hoe lank dit gaan vat ouens, niemand weet nie. Niemand kan nou opstaan en sê dis hoe dit gaan werk, dis wie gaan kwalifiseer, so en so en so en so. Onthou nou, 'n refugee is gewoonlik 'n ou wat hy het nou gevlug of hy's besig om te vlug, hy het net een sakkie, sy huis is afgebrand, hy het niks oor nie, jy weet, dit is gewoonlik die idee wat ons nou kry van 'n refugee. So al word ons nou teen gediskrimineer en alles wat Trump nou gesê het in ons land en ons, ouens, weet julle wat, as ek dorp toe gaan, sluit ek my deure. Want ek is bang, iemand gryp my deur. En dit gebeur in ons dorp. Sekere plekke in ons dorp, as jy by 'n robot stop, dan kom mense na jou deur toe en hulle wil jou deur oopbreek. Want hulle wil jou seermaak of hulle wil iets steel by jou of wat ook al die geval mag wees. So ek is regtig eerlik, ek moet sê ek is ongelooflik, voel ek baie keer onveilig om selfs net na my eie dorp toe te ry. En dis nie hieroor of daar nie, ons verstaan ons nou maar die situasie in ons land, so. Maar ouens, ek dink ons moet net gaan bepaal, as jy kan gaan bepaal waar jy is, en hoe hierdie ding werk, hoe die refugee ding werk. Gaan kyk video's, gaan kyk op die immigration website van Amerika. Hoe werk dit? Daar hulle verduidelik. Dit is wat geklassifiseer word, daar's wie kwalifiseer en al die tipe goeders. Maar op hierdie stadium ouens nou weet niemand nie. Niemand weet wat hierso besig is om te gebeur, hoe lank dit gaan vat nie, wie kan gaan, moet jy regtig amper doodgemaak word elke dag voor jy kan oorgaan, is daar 'n geleentheid. Ek glo nog steeds daar's geleentheid en hoekom ek so sê is dat hierdie is die
klas ouens. Ons wat nou hier in hierdie klassies lê. Ons is die ouens wat werk soek oor see of al reeds werk oor see, omdat dit is 'n goeie geleentheid en ons maak dan nou genoeg geld om te survive hier in Suid-Afrika. En ek weet honderde mense kontak my, as dit nie duisende mense is nie, wat vir my vra elke dag, Jacques, help my om werk te kry in Amerika, help my om op 'n plaas te gaan werk in Amerika. Ouens, is dit so maklik? Ek wens dit was, want daar's baie werk, maar dit is nie so maklik nie. Maar as jy 'n algemene Suid-Afrikaner is, bereidwillig soos ons almal is, jy wil werk, jy's bereid om te leer, jy's bereid om nuwe dinge aan te pak. En dis waarvoor ons nog altyd gestaan het, ouens. Ons Suid-Afrikaners is resilient. Ons pak challenges aan. Ons weet wat hulle nie weet nie. Verstaan jy wat ek sê? Ons het daar's iets in ons wat ons dryf. Elke mens seker nou maar dryf, maar ouens, daar's een ding wat ons het. En as Suid-Afrikaners, ons het so groot geword en dit is en ek bring dit in oor 'n rede, gaan nou vir julle sê, is ons Skepper. Ons Skepper Papa God. Nee, ons Skepper Papa God. Jesus wat gesterf het aan die kruis, se seun. Ons glo dit. Ons weet. Wanneer ons oë rig op hom, alles in plek val. Ek bedoel ons lees dit, ons word groot met die stories in die Bybel. Ons word groot met aanmoediging van dominees en pastore. Ons word groot met die woord. Ons word groot met die feit dat ons weet. Ten spyte van hierdie, ten spyte van die refugee status, ten spyte van wat Trump sê, ten spyte wat die ANC sê, ten spyte van wie wat 'n mens ook al sê, op die einde van die dag, die finale besluit lê by ons Skepper. So ouens, ek wil julle net encourage. Ek het 'n video gemaak, my vorige video oor Trump en wat hy offer en die refugees en waar ek redelik excited was oor die video en ek dink die geleentheid is obviously nog steeds daar. Ek dink is 'n oop deur. Maar wat ek agtergekom het ook nou is dat en met mense wat my bel en ouens wat vir my inligting gee, waardeer ek dit ongelooflik baie. Dankie van almal wat uitreik en ek kan nie by almal uitkom nie, maar daar is baie goed wat in plek moet val eers voor hierdie hele ding gaan realiseer. So moenie kwit nie, ouens, moenie gaan op 'n hoopie sit en huil nie. Vertrou jou Skepper dat hy vir jou wys wat se roete jy moet volg om in 'n ander land te kom of in jou eie land te bly. Ek sê dit altyd, ek sal eerder in my eie land bly. Ek wil eerder hier in Suid-Afrika werk, bly, myself geniet, hierso geld maak. Maar ek het agtergekom die laaste 5 jaar dat dit is so moeilik om besigheid en goederes van die grond af te bring, want banke leen nie meer sommer vir ons wit mense geld nie. Okay, dit gaan seker maar oor credit score en al daai goeders, maar daar's 'n wet teen dit. Daar's 'n diskriminasiewet teen dit. As jy daai wette gaan kyk. Daar is ek moet 'n BE partner hê. Ek gee nie om nie. Ek bedoel ek dink is 'n module wat baie mense volg, wat baie mense goed doen. Ek bedoel ek het goeie vriende van ons, hy boor gate vir water en sulke tipe goeders. Hy het 'n 100% BE company wat hy gehelp stig het vir sy werker en dan as daai BE company nou tenders kry, dan kontrakteer hulle nou vir hom. Net 'n slim manier. Ek bedoel, jy weet, maar baie ouens wil nie hou, gaan nie baie ouens voel jy weet jy moet profite en winste en goeders weggee, maar ek bedoel dit is maar die algemene probleem in Suid-Afrika nou is werk. Ons het nie werk nie. Ek praat met hordes mense wat nie uitkom nie. Man en vrou werk, hulle kom nog steeds nie uit nie. So daar's 'n probleem. Daar's 'n probleem in ons ekonomie en ons hoop iemand wat baie slim is sal dit vir ons kan uitsort, maar ek dink ouens nog steeds. Kom ons hou dit dop. Kom ons kyk wat gebeur. Kom ons kyk wat sê die slim manne en kom ons kyk wat op die einde van die dag die beste opsie gaan wees. Want ek glo nog steeds hierdie gaan 'n baie goeie opsie wees vir baie Suid-Afrikaners dalk in hierdie klas, in hierdie middellaar poorklas. Maar soos ek sê, die poor, laer en middel moet gaan kyk en waag. Ons moet waag om te kyk wat gaan hulle sê, hoe gaan hierdie ding werk. So, ouens, baie dankie dat julle kyk en baie dankie vir julle wat my channel support en ek waardeer dit ongelooflik. En as julle hou van wat ek doen, share dit, like dit, join my, volg my en ek is op pad weer Amerika toe as alles regloop en gaan ek in Maart, nou seker hier middel Maart gaan ek weer oor en dan share ek weer al my goedjies daar in Amerika en so en dankie vir julle wat my volg en dankie vir almal se support. Ek waardeer dit want verlang was dit altyd vir my moeilik geweest om in my eie land werk te kry, omdat ek vir myself gewerk het vir amper 20 jaar en ek moes toe nou weer in daai mark inkom, het daar 'n geleentheid vir my oopgegaan om in Amerika te werk deur 'n vriend waarvoor ek altyd innig dankbaar sal wees, maar ek het agtergekom hoe dit werk, ek het agtergekom wat jy moet doen om werk in Amerika te kry, so check my ander video's uit ouens en ja, sien jou in Amerika en ouens onthou,
vandag gebeur net een keer. Maak dit amazing.